En waar is hy flavor van gisteraand? Hy flavor is op. Hoe kan die flavor wel op is? Ons het gistermiddag die hele flavor gerook, bro. Ah. Ons het 'n boks by jou gelos. Ons het die flavor rook, ja, was nog vyf kole. Ons het 'n boks by jou gelos. Moenie met my stry nie, ek weet dat. Maar Jessica het by my gekom rook, die man. Wat maak Jessica by jou? Ha? Wat maak Jessica by jou? Ha? Ja, die man. Wat sa Jessica? Los sa Jessica, relax die man op die braas. Nee, wat maak Jessica by jou? Jessica het gedink jy is daar toe kom rook. Jessica pyp toe sê ek moet vir 'n pyp maak. So jy verraai my, ons is Nee, vriende, hoe ons kan jy dit doen? Nee man, die man man. Laat die gooi maar laat die man se stress down. Laat die gooi aan die maak lang. Ja, die man is van vry. Kan jy nie wag nie. Wat 'n duiwel gaan hier aan? Julle was al lank al by die huis gewees het. En wat is die wat ek sien? Rook julle? Jou ma sal hiervan hoor. Julle se man sal hiervan hoor. Wat staan julle nog hier rond? Die skool is al lank uit. Maak dat julle by die huis kom. Julle moet gaan leer, dis eksamentyd. Want toe loop ons. Dis 'n juffrou aan binnekant in die skool. Dis Angela buitekant man. Hoe kan jy so praat met die juffrou? Dit Nee, is wat geen dis 'n respek nie. juffrou nie. Dis Angela buitekant die skool man. Hallo, Lana. hallo. Ek is Mrs. White. Wat het dit met Mrs. my te White. doen? Jou ma gaan hoor van jou lelike maniere. Dis omdat julle lelike maniere Juffrou en nie kan gaan. respek het nie dat julle se puntjie so vrot is. Nou ek worry nie. Ongeskikte vark. Met lyn man. Ons laat hulle kop ons 'n nuwe gooi man. Ek moet nie respek vir jou vrou nie. Nee man. Is die skool nie al lank al uit nie? Waar is hierdie Blair Jordan? Hy moet die Sassa gaan trek sodat ek vir my nog 'n bottel kan koop. Sien mense. Hallo. Kan nou hier is. Okay. Wie is dit? Dis Juffrou White. Wat kom maak jy hier? Mag ek maar inkom? Kom in as jy wil inkom, jong. Goeiemiddag mevrou. Hallo. Hoe gaan dit? Alright en self. Goed. Ek is hier in verband met u seun Jordan. Wat het hy nou weer gemaak? Mag ek hier sit? Mag Jy kan maar sit as jy wil, jy is nou klaar hier. Okay, dankie. Luister mevrou, u seun Jordan. Hy begin nou 'n probleem te raak. Vanmiddag het hulle gestaan buitekant die skooljaar en staan en rook. En hy het my disrespek. Hy het my op my naam geroep en hy beïnvloed al sy maatjies. Dit is vir my baie concerning. Want dis eksamentyd, hy is veronderstel om by die huis te wees, sowel as sy maatjies, en hulle is veronderstel om te leer. Maar hy staan en rook, hulle staan en rook. Waarom Weet sê ek jy vir my? Die probleme wat by my huis gebeur, loop sê ek vir jou by die skool dat my kind by die huis doen. U is sy ma en dit was sakie. dit Daai was- kind is baie onbeskof, so hy gaan nie eens vir my kop toe vat nie. Maar u is sy ma. Daar's niks wat ek kan doen nie. As hy onbeskof is, dan moet hy maar onbeskof is. Luister mevrou. Ek is nie sy ouer nie. Dis hoekom ek die moeite gedoen het om na u te kom om te praat oor u seun se Ek gedrag. baat ek nie doen moeite nie, want ek stel nie belang in hom nie. Hoe kan u nie belangstel nie? Nee, omdat hy so onbeskof is met almal. Hy weet nie hoe om op te tree nie. So dis nou die onderwyser se probleem. Maak dit jou probleem. Nee, ek weier mevrou, ek weier. Want ek gaan nie met my klagtes wat ek by die huis het tot by die skool nie. Nee, ek doen nie dit nie. Mevrou, ek dink nie u verstaan nie. Dit is u seun. Ek kan nie deel met sy gedrag nie. Dit is u se verantwoordelikheid. Ek gee les. Ek gee les. Jy sien hy is nou nog eens hier by die huis nie, want ek wil hom gestuur het, maar hy is nou nog hier nie. Mevrou, ek wil net u moet met hom praat. Want hy kan nie sy onderwyser so disrespek nie. As niks wat ek in die saak kan doen nie. Hy vat my die kop toe, ek het jou nou gesê, juffrou. Die ander probleem is sy punte is verskriklik, verskriklik swak. En soos ek jou sê, mevrou, hy is 'n slegte invloed op sy vriende. So as sy ma, wil ek u moet iets doen aan die saak. Luister hier, Juffrou White. Ek is besig om jou tyd te mors en my tyd te mors. Ek kom staan en spoil my hele vibe hierso terwyl ek besig is om te drink. Ek is jammer om nou jou vibe te spoil. Maar ek wil weet, wat verwag u nou as die ouer moet ek doen oor u kind se gedrag? Want ek mag hom nie dissiplineer nie. Ek mag nie aan die kind raak nie. Ek mag nie vir hom name noem nie. Ek moet hom net aanvaar. Die kind disrespek my ook en nee, is fyn, dat ek maar net aangaan met my les. Is dit wat jy wil hê moet gebeur? Die kind moet nou net ongestraf bly. Hy moenie gesê word dat hy verkeerd was nie en u wil ook niks doen aan die saak om u kind reg te help nie. So hy moet maar nou net so aangaan met sy lelike maniere en dink dit is reg. Is jy klaar? Kan ek ook nou my sê sê? Ja, praat. Kan ek ook nou my sê sê? Ek luister. Ek gaan nie vir my sê om my kind groot te maak nie. Jy gaan my nie sê nie, want ek maak hom alleen groot. Maar alleen met die SASSA pay is al wat vir my help. Maar jy gebruik die SASSA om drank te koop. Reeds om die stres te verminder. En gooi nog 'n dop vir my daar. Jy kan mos nie die kind wil stuur om jou glas vol Ek het jou nou gesê, jy sê my nie hoe om my kind groot te maak nie. Jy sê nie vir my nie. Dis 'n skande. Dis hoekom die kinders nie respek het nie. Want sulke goed vind plaas by die huis. Maar gaan nie dan niks sê nie, mevrou. Wat moet ek sê? Oor sy gedrag? Kom, sê my, wat is jou kant van die storie? Wat het gebeur? Maar as net daar by die hek gestaan, toe kom juffrou White daar verby. Toe sê sy sommer net so, ek is 'n vark. Ek het niks verkeerd te doen nie. Regtig? Vir my kind is 'n vark. Dis omdat julle lelike maniere Juffrou het en nie Kantman. respek het nie dat julle se puntjie so vrot is. Nou ek waar. Ongeskikte vark. Dis nie al wat gebeur het nie. Sê vir jou maar die hele storie. Ek wys nie 'n vark. Hoe kan jy? En jy doen dit vir jou kind. Ek wys jou lyk 'n vark. Sê mos my kind is 'n vark. U is so disrespekvol. In die verlede was onderwys een van die mees respekte beroepe. In vandag se tyd beteken onderwysers niks. Ek het genoeg gehad. Dankie kan vir my disrespek in my eie huis. En jy, Ja, maar jy maak net enige onderwyser weer so met jou praat nie. was reg so, ma. Gaan kamer toe, laat jy daai SASSA kaart. Hap trek jy daai geld en dan bring jy vir my twee biere saam. Jong, Jordan maak lang, jong. 'n Man kan klaar R50 steel van sy ma se SASSA. Hy weet ek kan 'n skoop vanaand 'n boks wyn. Dis waar, maar laat hom maar net lewe oor die aan. Ja, jong, is as CPS vandag. CPS. Hey, wat raas hulle so in my huis? En sy, af, af van my bank se nou af. Hoe goed is die? Sê dit, hoe goed is die? As my vriend, hulle het net nie by my bietjie gekom sit. Waar was jy die hele dag gewees? Ah, waar was jy die hele dag? Die skool het laat uitgekom. In die kap praat jy, man. Ek het al middag gesê moet die tuin nat maak. Die tuin is nou nog droog. Ek is vergeet, Uncle Mike. Sê dit, ek wil met jou praat. Staan op. Angela, daar wil jy wegkom. Het my sê. Hey, hey, het my sê. Sit daar. Sê dit, jy kan nou genoeg gehad. Ek is jammer, Uncle Mike. Jammer werk nie meer nie. Ek dink is tyd Tyd vir wat, Uncle Mike? Om met jou ouma te gaan bly. Ek kan nie by my ouma laat bly nie. My ouma is blind. Asseblief, Uncle Mike. Moenie vir my vertel van jou ouma wat blind is nie. Jy het gedinge gaan uitvind nie net. Uitvind van wat, Uncle Mike? Nou die dag wat julle oom Pike se saak gesteel het, toe hulle verkoop julle dit net vir wyngeld. Maar dit was nie my idee nie, dit was Jordan se idee, Uncle Moenie vir my Mike. vertel van wie se idee was dit nie. Ek het nog genoeg gehad. Jy sal by jou ouma gaan bly. Hoor jy my? Julle vandag se kinders, julle het nie meer maniere nie. Julle disrespect julle ouers en die onderwysers. Want volgens die wet mag julle nie meer gepunish word nie. Dis hoekom julle so uitdry. Gaan pak jou sak, hy by jou ouma kom.